Goeiedag. Welkom by Helderberg Gemeente se Huiskerk. Vandag het ons as Barnard gesin die voorreg om Huiskerk aan te bied. Ons hoop julle geniet dit ook saam met ons. Ons is besig met Lijdenstyd. Die afgelope 5 Sondae is daar elke Sondagoggend 'n kers aangesteek. En hierdie kers steek ons aan want Jesus is op pad na Jerusalem toe. Hy is op pad om gekruisig te word en hy weet het. Maar hy doen dit met vreugde uit sy liefde vir my en vir jou sodat ons sy genade kan ken. Ons steek vandag die 6de kers aan. Die 6de kers vind is die finale tyd, Jesus gaan Jerusalem in, en met die ingang van Jerusalem is die kruisiging 'n werklikheid. Van vanavond af begin ons om die kruise een-een uit te doof, tot en met Vrydag. Vrydagoggend as die laaste lig daar uitgeblus word, is dit deel van hierdie simboliek van die hopeloosheid van die wêreld. Christus het gesterf. Sondagoggend steek ons die Christuskers aan, om te sê, maar God het opgestaan. God is groot. Ons wil nou vir jou kans gee om die video te pause en dan kyk jy in die links onderaan. Is daar klomp liedere wat ons gekies het? Luister gerus na een van hierdie liedere of na een van die liedere waarvan jy hou en stel jou in op God en word vir 'n oomblik rustig voor hom. Dank God vir wie hy is. Julle het gesien die foto's wat van die begin af al agter ons is. Dis foto's van strate wat leeg is. Hierdie mooi foto is geneem deur Franna in Stellenbosch waar die studente gewoonlik so loop. Leë strate, geen persone nie. Die volgende foto's is geneem van Kaapstad, van Khayelitsha, van New York, van Italië, van reg oor die wêreld waar die strate leeg is. Mense is weg. Ons sien ook die foto waar die strate van Jerusalem leeg is. Niemand op straat nie, alles verlate. Laas jaar hierdie tyd het die strate eintlik anders te gelyk. Daar was duisende mense wat in die strate afgeloop het met palmtakke, gelowiges wat bymekaar gekom het en op Palmsondag ingestap het in Jerusalem met die palmtakke soos Jesus se intog in Jerusalem. Dit wat ons lees in Lukas 19. En ek gaan vir Jurgen vra om Lukas 19 vir ons te kom lees hoe Jesus dan so in Jerusalem ingaan. Lukas 19 vers 28 tot 44. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad na Jerusalem toe. Toe hy naby Betfage en Betanië kom, teen die Olyfberg, stuur hy twee van sy disippels vooruit met die opdrag: "Gaan na die dorpie toe, daar reg voor julle. Net soos julle inkom, sal julle daar 'n jong donkie kry wat vasgemaak staan. Geen mens het nog ooit op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En as iemand vir julle vra, waarom maak julle hom los, moet julle antwoord: Die Here het hom nodig." Die twee wat gestuur is, gaan toe en kry alles net soos hy vir hulle gesê het. Terwyl hulle die donkie losmaak, vra sy eienaars vir hulle: "Waarom maak julle die donkie los?" Hulle antwoord: "Die Here het hom nodig." Toe bring hulle die donkie na Jesus toe. Daarna gooi hulle hulle klere op sy rug en help Jesus opklim. Terwyl hulle aanry, het hulle van hulle klere op die pad oopgegooi. Net vir interessantheid. In Sagaria 9 vers 9 word hierdie voorspelling gesê, maar so gaan die koning die stad inkom. Ons lees verder by vers 37. Toe hy naby die stad kom, teen die aftrand van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys oor al die wonderwerke. Hulle het gesing: "Loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom, vrede in die hemel en eer aan God in die hoogste hemel." As hierdie skare so sing, is hulle opgewonde, want hulle het 'n verwagting van hierdie Messias wat moet kom, hierdie Jesus. As ons praat oor verwagtinge, dan is hierdie prentjie op die skerm wat sê, leef met verwagting. Jou toekoms is so blink, dat jy 'n sonbril nodig het om daarna te kyk. Wat was jou verwagtinge vir hierdie jaar? 2020 was my jaar gewees. Dit is my eerste jaar op Waasti, waar ek teologie swat. Ek sien nou van graad 6 af uit om dit te doen. En net die vryheid wat ek gehad het, dat ek kan doen wat ek wil, ek hoef nie meer te vra nie. En nou net om te weet, nou sit ek vir 3 weke in die huis en het geen vryheid, nie mag nie uitgaan nie. Al die planne, kyk ek wil elke maand 'n verskillende vis vang. Ag, shame nie. Nou kan ek eers gaan vis vang. Dit is baie erg. Wat denk jy van die verwagtinge van die matrieks, die graad 8, die graad 7, eintlik elke jaar groep, die oudjies wat sport doen, die mense wat kultuur doen? Ja, ek dink is vooral erg vir die matrieks, omdat alles wat jy doen is jou laaste vir jou skool, want as jou laaste, ek weet van die Paul Roos ouens se interskool is afgestel, ek weet Paul van Lyse groot games is afgestel, en mense het so 'n verwagting gehad van, hierdie jaar gaan ek my beste gee, ons oefen hard met die pre-season en al daai goed,
en nou net om te weet, al die toere is gekanseleer en so. As jou se verwagting en so teleurgesteld is, wat is jou verwagting en wat denk jy is ander jong mense se verwagtinge van Jesus? Ek denk in die tyd waar ons nou is, het ons hierdie verwagting dat God nou dadelijk moet ingryp. Ons vraag om as God daar is, moet hy nou hierdie pandemie stop. En ek denk is dieselfde verwagting wat die mense van Jerusalem gehad het, toe Jesus op die donkie ingekom het in Jerusalem, het allemaal gedink, jy, hy gaan ons probleme nou vir ons uitsort, hy gaan die Romeine oorwin, maar net om te sien dat hy dit wel nie gedoen het, en dat dieselfde mense wat vir God geloof en prys het, toe Jesus ingekom het, paar weke later gesê, ja, kruisig Jesus. Nie paar weke nie, paar dae later gesê. Paar dae later. Hulle gestaan en geskree, kruisig om. Die ouens wat geskree het, Hosanna, Hosanna, het geskree, kruisig om, kruisig om. Die verwagtinge wat ons van God het in hierdie tyd om in ons lewens in te gryp, die pyn weg te vat, die seer weg te vat, die vrees weg te vat, dis verwagtinge wat vir ons die realiteit is waarmee ons saam lewe, maar jou verwagtinge op hierdie stadium van God, wat is dit? Raak vir so oomblik stil en as julle meer as een by mekaar is, deel bietjie met mekaar, wat is julle verwagtinge, wat is julle behoeftes dat God nou moet doen in julle lewens? Olie, sal jy vir ons die tekst verder lees? Yes, ons lees verder by vers 39. 'N paar fariseers uit die skare sê toe vir Jesus, Meneer, maak stil die volgelinge. Maar hy antwoord, ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe uitroep. So, dit is daarom maar mooi om te dink, die klippe sal dit uitroep, wanneer mense jou dwing om nie meer te praat nie, of nie meer die Here te loof, te prys nie. So, ek wil eers ons net hallo sê vir al my kleintjies by die kerk, ek mis julle verskriklik, dit is my tafie sonder julle, en ek kan nie wag dat ons hier by mekaar kan kom nie. Oh, shame. Nou, hierdie tekst wat ons nou net gelees het, sê, al is dit in hierdie moeilikheid, en al maak mense ons stil, moet ons nog steeds die Here loof en prys. Nou, ek het baie fun aktiwiteit vir julle as dit julle gesin kan doen, en vir my kleintjies dat julle moet julle ouers dwing om dit saam met julle te doen. So ek het gaan en 'n paar klippies gaan maak. En ek soos die tekst sê. Ja, soos die tekst vir ons sê. En ek het my hele gesin gemaak. So hierdie eerste klippie is Yugi. Hy het nou net met julle gesels. Julle kan sien die skaapharetjies wat hy bo het. En hy het ook 'n six-pack, het ek maar vir hom geteken, want ek dink hy oefen hard genoeg om dit te kan kry. Dan het ons vir Benna. So julle kan sien die hare. Dis hoekom ons weet is Ben. En soos julle kan sien, al die klippies en mondjies is oop, want hulle loof en prys die Here. So as jy voel jy is nie meer lus om te loof en te prys nie, dan kyk jy na jou klip. Jy onthou die klippe sal dit uitroep as jy het nie doen nie. Ja, definitief. En dan is dit ekke. Hulle het gedink hulle snaaks en vir my rooi hare ingekleur. En ook my een oogie, wat bietjie anders lyk as die ander ene. En dan het ons my ma. Die mooi klippies, julle kan sien, hy skitter nog so. En haar blonde hare en ons het vir my juweeltjie opgesit. En dan het ek my pa, sorry. Oh, dis my pa. Oef, sorry, swaar klip. Nou is my pa, as het mag gedink, ons gaan vir my klein klipie kry. Omdat hy so mooi en klein is. En, so, en die idee is nou, jy gaan nou hierdie klippe in die huis, iewers op 'n plek sit waar ons heel pad het sien. En weet wanneer ons mismoedig word, of wanneer ons nie meer opgewonde is, of nie lus het om te sing en te worship nie, dat ons kan worship. So hierdie is 'n baie fun activiteit om te doen, maar onthou waar dit gaan. As julle stil gemaak word, en hierdie tyd wat ons regtig in 'n moeilike spasie is, en ons nie weet wat volgende kom, en ons weet nie wat in die wêreld aangaan nie, onthou, bly die Here loof en prys. Dankie, Olie. Toe hy nog nader kom en die stad voor hom sien, het hy daaroor gehuil en gesê, as jy vandag tog wil insien wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor. Die ongelooflike van hierdie teks is, die volk is besig om hulle klere op die strate uit te gooi, om palmtakke te swaai en te skree, Hosanna, Hosanna, hulle wil hom koning maak. En Jesus staan in hy. Jesus kyk na hulle seer. Hy besef hulle motiewe is nie reg nie, maar is nie hoekom hy huil nie. Hy huil omdat hulle stikkend is, hy huil oor die pyn wat hulle het. As ons kyk na God in hierdie situasie, is ons verwagtinge dat God sy vingers moet klap en dat alles moet beter wees. Wat ons mis is dat God kyk en hy sien ons seer. Hy sien die pyn waardeur ons gaan en hy huil. En dan het jy 'n praktyk waar jy baie siek mense sien en baie van hierdie siek mense is alleen.
Wat denk jy gebeur met die alleen mense wat siek is, maar selfs die alleen mense wat gesond is, die oumas, die oupas wat eweskielik in afsondering sit en niemand by mag uitkom nie? Ja, ek denk die impak van die alleen wees is op 'n manier vir ons eensame mense net so groot as wat die impak op van die COVID is. Om alleen te wees en nie om jou daar te wees om jou vrese met ander mense te deel nie, heeltemal geïsoleerd te wees. Jy kan nie nou met jou hondjie gaan stap nie, jy kan nie gauw by jou buurvrou gaan 'n teetjie drink nie. Maar mense is heeltemal alleen. Hulle is ook nie altyd so vaardig met die media nie, so hulle inligting is gebrekkig, hulle inligting is nie altyd korrek nie. So hulle bou vrese op en die voorspelling is dat ons ook ou mense veral gaan verloor, nie net aan die COVID nie, maar wat nou op hierdie stadium gaan moed opgee, want hulle is net alleen. Ja, en deel van dit sien ons op hierdie stadium. In die gemeente het ons in ons senior bediening, 'n bediening wat by mekaar gekom het, mense wat gesê het, ons gaan van die bejaardes in ons gemeente bel en ons gaan vir hulle sê, hoe gaan het, is dit iets wat ons vir jou kan doen? Ons is lief vir jou. Oor 800 van hierdie mense is reeds gebel. As jy wil deel wees daarvan, asseblief kom bel saam, want om alleen te wees in hierdie stadium is 'n skrikwekkende ervaring. Onthou, Jesus het na hulle gekyk en hy het gehuil. Ons sit ook in hierdie tyd met 'n klomp mense wat sterwend is. Sterwend is nie net aan COVID-19 nie, maar ook sterwend is aan ander dinge. En in die verlede was het so gewees dat daar familie by hulle kon gewees het en dat die familie getroos is. Maar mense sterf op hierdie stadium in isolasie en familie sit frustreerd, moedeloos by die huis. Hoe hanteer ons dit? Ja, ek denk daar is twee kante. In die eerste plek, die ou wat besig is om te sterf. Ek denk, maak nie saak hoe gereed jy is om dood te gaan nie. Hoe jy met verwagting uitsien om na die Here toe te gaan nie. Wanneer jy in daai finale stadium is, is jy bang en jy is onseker. Jy het iemand nodig om jou hand vas te hou. Jy het jou naaste mense om jou nodig wat vir jou sê, dit is okay. Ons laat jou toe om te gaan. Wat nou gebeur is, mense word opgeneem in die hospitaal. Hulle familie word nie eers toegelaat om saam met hulle in die saal in te gaan nie. En dan kry die familie die oproep wanneer daai pasiënt gesterf het. Deel van die helingsproses, deel van die geleidingsproses om hierdie trauma te verwerk as gesin, as naastes, is om hierdie laaste pad saam met die mense te kan loop. En nou, ek denk daai verskriklike vrees, daai verskriklike hartseer om te sit en te weet, waardoor gaan hulle? Is hulle okay? Is hulle bang? Ek denk, dit maak het dood. En hier is ons vooral dankbaar vir ons dokters, ons verpleegpersoneel. Mense wat gewoonlik weet, ek moet aangaan my taak besef ook as mense wat op hierdie stadium alleen is en families kan nie daarby uitkom. En daarom word ons mediese personeel nie net mense wat na die mediese omsien nie, maar hulle word ook die wat bystaan, wat sy hande vashou, wat vertroos. En daarom bid ons vir hulle en ons vra dat die Here hulle sal energie gee en emosionele kapasiteit gee om so manier te ondersteun. En wanneer jy vandag in 'n situasie is waar iemand naby aan jou sterwend is, Jesus huil. Ons sit ook met baie mense wat siek is. Mense wat gediagnoseer word met COVID-19, mense wat siek is van ander dinge en hulle moet so geïsoleer word en weg is. Op hierdie stadium veroorsaak het dat mense met 'n klomp vrees lewe. 'N klomp vrees wat maak dat jy voel maar al wat jy kan aan dink is hierdie siekte. En as ek so besig is om net aan hierdie siekte te dink, dan word hierdie bang wees ook 'n depressie. Wat doen mense wat depressief word by die huis? Wat kan hulle doen om net ook bietjie te kyk na daai emosies van hulle self? Ek dink die belangrike ding is om te weet dat God is in beheer. God is altyd in beheer. Maak nie saak, daar was al baie pandemies vir die wêreld die eeuwe getref het. En op die oomblik het my seun het nou die aand gesê, God het ons back. En God sal hierdie. Dit beteken nie dat jou vrese, jou angs nou nie tel nie, dat dit minderwaardig is nie. Nee, jy is natuurlik entitled tot daai gevoelens van, dit gaan met my sleg, ek is oorweldig in hierdie situasie. Weet in hierdie tyd ook, dat al ons mediese personeel, ons is daar, ons het 'n etiese kode,
wat boe alles staan, dat ons is daar vir jou, as jy hulp nodig het, bel ons, as jy kan inkom, al die praktijke is oop, dat ons jou help, dat al mense is, ons kan nie noodwendig jou na die sielkundige of die dominee te stuur, maar die dominee kan jou bel, ek kan met jou praat, ek kan jou medikasie op hierdie stadium dalk hoor maak, en dit beteken nie, ons glo nie, en daarom gryp ons nou na medikasie nie, God maak ons ook verantwoordelik, God roep ons as mediese personeel ook op, om in hierdie tyd die verantwoordelikheid te neem, om te sê, ons het 'n groter verantwoordelikheid as net COVID-19, want die rest van die siekte gaan aan, die rest van die wêreld gaan aan, en onthou jou krisis, bly jou krisis, is nie minderwaardig. En dis belangrik, al ons predikante is beskikbaar, ons selfoonnommers is op die webwerf, op die skakel ons enige tyd, ons beradingssentrum se mense wag, dat as mense wat saam met jou wil bid, saam net bietjie met jou wil gesels, maak gebruik van elke geleentheid wat daar is. Ons besef ook op hierdie stadium is daar reuse klomp mense wat deur die ekonomie gevang word en jy is benoud want jou besigheid gaan toemaak. Daar's mense vir wie jy werk gee wat hulle werk gaan verloor. En ons sit met al daai etiese vrae, daai moeilike en ons roep uit, Here, waar is U? En die Here staan na ons kyk en hy huil, want hy is vir ons lief. Hy is by ons, hy sal ons nooit los in hierdie tyd nie. God is die ene wat jou gaan dra en met jou die pad gaan stap. Ek gaan nou vra dat ons vir 'n oomblik sal saam bid. Ek gaan bid en as ek klaar gebid het, nooi ek jou uit om die video te pos. En dat jy of julle as gesin of julle as vriende wat saam is, net tyd gebruik om vir elkeen van hierdie groepe spesifiek te bid. En dan ook te bid vir elke persoon wat met hulle werk. Kom ons bid saam. Here God, ons weet dat U die God van liefde en die God van genade is. Here, ons wil skree, Hosanna, Hosanna, ons wil hê dat U die wêreld net moet aanraak en genees. Here, ons weet dat U so magtig is, dat U dit ook kan doen. En Vader, ons verstaan nie, nie, ons weet nie, hoekom U sekere dinge toelaat of nie toelaat nie. Die een ding wat ons weet is, dat U by ons is. Here, ons bid vir elke persoon wat vandag alleen is, wat smag na iemand by hulle het. Of dit nou 'n enkel lopende is, of dit 'n ouma of 'n oupa is, wie ook al, Here, mag hulle U teenwoordigheid beleef. Mag hulle beleef dat U huil oor hulle seer. Here, ons bid vir elke persoon wat sterwend is. Vader, het ons grootste hartbegeerte dat hulle ons meer as ooit van tevore sal beleef dat terwyl hulle daar sterwend is, dat U wat die lewende God, dat U by hulle is, dat U hulle toevou, dat U hulle nader trek. Here, dat hulle na U toe op pad is. Here, ons bid vir families wat weet daar is 'n geliefde wat besig is om te sterf, wat magteloos is, wat huil en ontroosbaar is. Here, mag hulle besef dat U saam huil. Mag hulle beleef dat U ook daar is om hulle te troos. Vader, mag hulle bewus maak van die werklikheid van die hemel hierna. Die hoop wat daar is ook. Om te weet dat as ons oë hier toe maak, ons oë oop maak by U in die hemel. Here, ons wil kom bid vir elke persoon wat siek is. Of het nou COVID-19 is of het enige ander siekte is, Here, ons kom pleit by U vir genesing. Here, ons kom pleit ook dat hulle sal besef dat U nou by hulle is, dat U hulle vashou. Here, ons is bang, ons het vrese. En Here, ons wil ons vrese en ons benoudheid by U voete kom lê. En ons weet dat U wat God is wat oorwin, dat U die ene is wat vir ons nou die krag gee om ook op te staan en aan te gaan. Here, U ken die vrese oor ons finansies. Here, dat ons benoud is dat ons nie ons huur sal kan betaal nie. Dat ons benoud is dat ons nie die mense wat vir ons werk sal kan betaal nie. Dat ons benoud is dat ons nie kos sal kan koop nie. Here, kom gryp asseblief in. Kom gee vir ons uitkoms. Here God, ons het U nodig. In hierdie tyd wil ons skree, Hosanna, Hosanna, want ons wil glo dat U net eenvoudig alles gaan aanraak. Maar Here, maak nie saak wat gebeur nie. Ons het U lief. Ons weet U is by ons. Amen. Daar sal daaroor jou kom, dat jou vyande vestings in jou oprig en jou omsingel,
en jou van alle kanten af beleer. Hulle sal jou met die grond gelijk maken en jou inwoners uitwis. Hulle sal in jou nie een klip op een ander laat bly nie, omdat jy die betekenis van die tye toe God gekom het om jou te red, nie besef het nie. Nou hierdie gedeelte eindig moeilik vir die mense van die tyd. Vir ons is daar ander boodskap. Ons besef hoekom het Jesus gekom. Vir ons is daar die boodskap van die kruis. Vir ons is daar die boodskap dat ons vir Jesus sien, ons sy hart sien. Dat ons hom nie net wil koning maak vir ons probleme nie, maar dat ons hom wil Here maak van ons lewens. Die Here sal met wie ons elke dag die pad stap. Die Here wat nie net daar is om my probleme weg te vat nie, maar die Here wat daar is met wie ek in 'n verhouding wil staan. Die Here wat my God is vir wie ek lief is, my hele hart, my siel en my verstand. En daarom het ons as gelowiges in hierdie tyd die kruis waarin ons vashou, maar meer as dit. Ons gaan Vrydag ook vier dat wanneer Christus gekruisig is en begrawe is, dat die dood hom nie kon hou nie. Op Sondag dat hy die graf gebreek het, dat hy opgestaan het en opgevaar het en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader. En dat ek en jy in hierdie Christus hoop het, vir hier waar ons nou lewe in ons moeilike omstandighede, waar ons 'n verskil kan maak aan mense rondom ons. En daarom het gelowiges deur die eeue op Palmsondag kruisies gemaak. Kruisies gemaak van die palmblare, maar ook op ander maniere, en dan het hulle hierdie kruisies met die wêreld gedeel, om vir die wêreld te sê, daar is hoop. Daar is hoop groter as die Romeine wat ons beset. Daar is hoop groter as COVID-19 wat ons beheer op hierdie stadium. Christus het gekom vir hier en vir die ewigheid. En daarom is jou tweede aktiwiteit as gesin is om vandag iewers te gaan sit en kruisies te maak. Soek goed in jou erf wat jy kan gebruik om die kruisie te maak. En dan neem jy foto's van hierdie kruisies en laai dit op ons gemeente se Facebook bladsy. Laai dit op jou Facebook bladsy en sê vir die wêreld rondom jou, Christus het gekom en hy het gesterf sodat ons kan lewe. Sodat geen mag, geen dood, geen vrees, geen angs oor ons beheer kan hê nie. Julle sal ook as gesinne sien dat op ons webblad heerlike aktiwiteite is vir julle as gesinne om saam te kan doen. God is groot. God is magtig. Soos ons gesê het in die begin, ons gaan nou in Lijdensweek in. Dis 'n tyd in die geskiedenis van die kerk wat ons as kerk sê, ons lewe met die werklikheid dat die wêreld hopeloos is. Elke dag as ons 'n kers doodblaas, is dit om te sê, dit word donkerder rondom ons. Vrydag as die laaste ene doodblaas, dan is ons stil gebroken. Sondag, wanneer ons 'n groot Christuskers aansteek, juig ons. Want geen lewe, geen dood, geen COVID-19, niks kan ons skei van die liefde van die Here nie. God is by ons. Hou vas aan God. Wees deel van 'n gemeenskap waar jy liefgehê word. Ons het nou geleentheid om die Here ook te dank met ons offergawes. Daar waar ek vir die Here sê, Here, alles wat ek is, alles wat ek het, behoort aan U. Die snapscan kode is op die skerm. En ons wil vir jou vra asseblief bly gee. Ons as gemeente is betrokke by 'n klomp mense reg rondom. Ons is besig met hulpverlening, ons is besig om te vertroos. Ons glo ook dat ons hier 'n roeping het, dat God vra dat ons 'n verskil moet maak. Gedurende lydenstyd, hou ons webwerf dop, hou ons Facebook dop, en maak seker dat jy deel is van die gemeenskap van gelowiges. Daar is nog liedere onderaan wat julle nou kan saam luister, en saam ons gesin praat oor wie God is ook vir julle in hierdie tyd. Nie net julle verwagtinge nie, maar dat God ook saam met julle in julle seer is, in julle benoudheid, en dat hy troos. Ons is lief vir mekaar, God is lief vir ons. Dankie dat ons as gesin so saam met julle kon gedeel het, vir my vrou en my twee seuns wat saam gepreek het, en vir Ben wat vir ons die video doen, is vir ons 'n voorreg om op so 'n manier in julle huis te wees. En daarom as ons vandag die seën uitspreek, met die een hand sê ons altyd vir die tieners, ontvang ek die seën en sê ek vir die Here, ja Here, ek het nodig dat U my seën. En met die ander hand sê ek, Here, hier is ek, ek sal tot seën wees vir die mense buitekant. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees by jou wees. Mag jy vandag intens bewus wees dat die God wat gekom het, aan die kruis gesterf het, die dood oorwin het en opgestaan het, dat hierdie God by jou is. Amen.